Ek wonder die laaste paar dae. Daar's 'n verskil tussen om jou lewe aan God te gee en om die uitkoms van jou lewe aan God te gee. Baie van ons kan sê dat ons die Here vertrou, maar diep binne ons hoop ons steeds dat die storie op 'n sekere manier sal eindig. Die situasie wat ek bring na die Here toe. Ons het almal 'n idee van hoe ons lewe behoort te lyk. Ons het planne vir die toekoms, ons verhoudings en ons roeping. Die moeilike deel van oorgawe kom wanneer ons begin besef dat die Here se pad soms anders lyk as ons eie planne. Die skrif praat baie eerlik oor hierdie spanning. Ons lees in Spreuke 3, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë. Hy sal jou paaie gelyk maak. Die vers sê nie vir ons gaan altyd verstaan wat die Here doen nie. Dit sê dat ek hom kan vertrou selfs wanneer ek nie alles verstaan nie. En hier begin die diepste werk van oorgawe. Wanneer ek begin vra, Here, wat sien U vir my lewe? Eerder as wat ek sê, Here, sien die plan wat ek reeds gemaak het. Hierdie vraag verander die hele verhouding wat ek het met die Here. Hoe ek na hom kyk, hoe hy betrokke is in my lewe, deelneem in my lewe. Skielik gaan my gebed nie meer oor leiding vir my planne nie. Dit word 'n plek waar ek begin ontdek dat God self besig is om iets te doen en ek is 'n medewerker met hom. Jesus self leef uit hierdie soort vertroue. Wanneer hy sy gees in die Vader se hande oorgee, doen hy dit sonder om die uitkoms te probeer beheer. Hy weet nie hoe die volgende oomblikke gaan lyk nie, maar hy weet wie se hande hom vashou. Dit herinner my aan nog 'n Psalm, in Psalm 16, U sal my pad van die lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is by U aangesig. Lieflikhede in U regterhand is vir ewig. Om die Here met die uitkoms van jou lewe te vertrou, beteken dat jy begin glo dat sy pad uiteindelik lewe bring. Selfs wanneer die pad anders lyk as wat ek verwag het. En vandag word jy genooi om 'n paar minute van stilte te neem en die Here te vra. Een eerlike vraag. Here, wat sien U vir my lewe? Moenie probeer om die antwoord te forceer nie. Soms kom dit as 'n nuwe gedagte, soms as 'n skrifgedeelte wat by jou opkom, soms as net 'n diep wete dat jy nie alles vandag hoef te weet nie. En miskien deur die loop van die dag kom daar nog sulke gedagtes by jou op. Skryf hulle neer, sit hulle in jou foon. En dan sluit jy jou tyd van gebed af met die gebed wat Jesus self gebid het. Vader, in U hande gee ek my gees oor. Dis 'n gebed vir elke dag. 'n Gebed vir 'n lewe wat stadig leer om in God se hande te rus. Mag dit so wees in ons lewe, Here, in ons harte, in ons drome, in ons planne. In U hande gee ons oor. Amen.